Ons volboek voorlesing. Luister op jou selfoon, jou laptop of op die Bluetooth in jou kar, enige plek, gratis. Hi meneer Chip, bye meneer Chip. Carla het so 'n sterk verbeelding. Sy sal vir Walt Disney 'n nuwe pretpark kan bou en vir alles daar binne ooraan sit. Sy moet. As sy nie twak uitdink en dit vir die werklikheid aanbied nie, dan eet sy nie. Sy doen vryskutwerk vir 'n advertensiemaatskappy. Maar vandag ry sy uit Gauteng weg en die baas het bykans al haar briljante idees afgekeur. Boonop kry sy 'n papwiel met haar bakkie op 'n baie ongemaklike plek. Maar helaas, 'n engel val uit die lug en help haar om dit met die spaarwiel om te ruil. En die engel het 'n naam, hy is Ferdi, maar Ferdi het 'n chip op die skouer. Carla kan net nie mooi agterkom wat dit veroorsaak het nie. Haar verbeelding gaan aan die hardloop. Miskien is hy 'n voortvlugtige wat uit die tronk ontsnap het nadat hy 40-jarige dames soos sy self vermoor het. Dan moet sy liewer wegbly van hom af, want waar is sy kar byvoorbeeld? Hoe het hy daar gekom? Het hy nie met 'n gesteelde kar tot hier gery, dit iewers in 'n sloot agtergelaat met die laaste slagoffer se liggaam in die kattebak, omdat sy petrol opgeraak het nie, en nou soek hy 'n nuwe voertuig en 'n slagoffer? Maar is te laat, want toe sy op daai een besluit, sit hy al met sy ellelange bene hier reg langs haar in die bakkie. Luister gerus gratis na vele audioboeke op ons YouTube kanaal Afrikaanse liefdesverhale en stories. #audioboeke. Ontvang skakels op jou WhatsApp, op ons WhatsApp groep, en jy kan daar ook gratis luister. Die nommer vir die WhatsApp groep is 0665 865787. 0665 865787 en jy stuur net jou nommer en naam daarna toe, dan sit ons jou op die groep. Dankie dat jy na ons stories luister.